Lydia Eksteen. Juffrouw Eksteen, is Marianne McDonald hier. Dr. McDonald se vrou. Ja, mevrouw McDonald. Ek is jammer om te pla, maar ek wou lank al met u gepraat het. Mevrouw, die politie is nou juist by my. Kan ek u dalk later terugskakel? Het sal net 'n oomblik neem, juffrou. Ek wil net weet, die dag toe my man dood is, was hy by u voor hy lughawe toe is? Ja. Hy het die bande en die transkripsies kom al die middag voor hy teruggevlieg het Johannesburg toe. Ja? Hallo? Hallo? Kom naartoe. Ik geloof het niet. Postkantoortechnicus die lijk ontdek. Die voordeur was op, sy het op die vloer in die kombuis gelê. Sy was reeds dood, geskok toe sy aan 'n stikkende keter probeer werk het. Het jy met die polisie gepraat? Ek is seker dat sy graag van jou wil hoor. En die telefoon, wat sê die technicus daarvan? Los draaitjie buite, maar hy kon nie sien of iemand aan gepeter het. Bel nou eers die polisie. Hallo, kan ik alsjeblieft met majoor Van Dyk praten? Moord en roof. My moeder wees. Maar hy is in beheer van die ondersoek naar die McDonald-moord. Ik zie. Ja. Ja, kan ik dan alsjeblieft met majoor Steenekamp praten? Majoor is Marianne McDonald. Ik moet hier komen zien. Hy het my uitvoerig ondervra na my man se dood. Hy het gesê hy is majoor Van Dyk en hy is in beheer van die ondersoek. Jy is geen majoor Van Dyk by moord en roof nie, mevrou. Ek beloof jou dit. En ek is in beheer van die ondersoek. Net ek. Wat het hy jou nog gevra? Hy wou 'n stoor deursoek vir moontlike leidrade na die verslag. Ek het eers self gaan kyk, daar was niks, maar ek het hom toe die sleutel gegee. Ek neem aan hy was daar. Hubert, skryf my 'n slot expert en 'n vingerafdrukman. Goed, meneer. 10 minute, hoor. Die mevrou Eksteen. Sy het nie gesê wat se rang die man het nie. Sy het net gesê die polisie is nou by haar. Want ek beloof jou, daar was geen een van ons gister by haar nie. Ek het met die Kaap gecheck. Hulle het haar 3 weke gelede laas ondervra. Dink jy die slim man ken as jy hom weer sien? Ja, natuurlik. Hy was baie goed aangetrek, nogal aantreklik, baie beleefd. Mevrou Eksteen se dood het vir ons na 'n baie natuurlike ongeluk gelyk. Nou lyk dit anders. Morgen, meneer. Dankie, dankie, Karel. Dankie, Harry. Harry, is dit
verrassing. Wat breng jou in hierdie rigting? Ek het jou huis gebel en het gesê ek sê jy kry. O, sit. Is jy klaar met die sessie? Ja. Maar ek moet laat waai, ek het nog 'n afspraak in Rosebank. Wat is dit? Jy het vir Gerber 'n afspraak gemaak met Dresner. O, dit? Nee, ek het net vir Gerber sy nommer gegee. Gerber sê jy het hom gebel. Sê hy dit? Hoewel, oké. Okay. Vanwaar ken jy en Dresler mekaar so goed? Wat is dit die? Een ondervraging. Vanwaar ken jy hom? Ek en Neil was verloof. Of het jy dit vergeet? En hy en Dresler was vriende. Kom jy nou ou koeie uit die sloot uit opgraaf? Nee, maar dat duid dinge op wat ek nie kan ignoreer nie. En nou, wat is die punt van hierdie gesprek? Die punt is, Dresler maak sekere aantuigings teen Neil. En jy dink ek kan jou help? Ja. Nee, ek kan nie. Kan jy het Neil gesien in die laaste 2 weke voor hy dood is? Ek en Neil het nie oor Dresler gepraat nie. Maar jy het nog steeds kontak met Dresler. Maar Reina, wat is jou probleem? Ek dacht ek en jy het vrede gemaak oor die verlede. Weet jy iets van die verslag wat Neil besig mee was? Net wat ek in die koerante gelees het. Lyk my jy het paranoïes geword van dat Neil dood is. Miskien het ek. Maar ek vermoed jy en Dresler het iets met mekaar te doen. Ek ken nie man, waarvan? Jou verbintenis met Neil iets te doen gehad met Dresler. Ek weet nie wat jy insinueer nie. Al die naamlose oproepe wat ek oor jou en Neil gekry het, tydskrifte in sy tas. Jaloesie is 'n lelike ding, Marijn, en het pas jou glad. Asseblief, help my net. Sê my net wat aan die gang was. Dresler maak beweringe oor Neil wat ek nie kan glo nie. Ek het geglo jy en Neil het 'n verhouding gehad. Nou weet ek, dit was nie so nie. Ek weet nie meer wat is die waarheid en wat is leuns nie. Vir wat los jy nie vir Neil uit nie? Hy's dood. Hy's begrawe, maar jy hou aan krap en krap. Gaan dit jou miskien gelukkig maak, hè? Die koerant is besig met 'n diepte ondersoek na Dresler en sy aktiwiteite. Ek is deel van die span. Wat se ondersoekspan? Moord op Neil, die moord op Grindling, korrupsie. Wie sê dit was moord? Niks is nog ooit bewys, nie? Jy weet, en ek weet, dit was moord. Nee, ek weet niks. En jy weet ook niks. Tensy jy inligting het wat ek nie het nie. Hoor jy met my verskoon, ek is laat. Kyk, Marina. Kom ons praat aan 'n ander keer. OK. Ek beloof jou, ek is onskuldig aan hierdie hele gemors. Cheers. Ek hoor hierdie saak gewen. Ag, dit was 'n vulletjie. Wat het die regter gesê? Ek sê jou môre, ek is laat vir die perre. Al wat eer is beter as 'n leë dop, my kop. Ek is nou terug. Vierde wedren. Beautiful lady for a win. R1000. Ja. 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 Beautiful lady. Beautiful lady. Vijfde wedren. R5000. Lucky charm for a win. Dankie. Jy het alles weer verwet. Dis hier kleuterskool, nie is 'n sport vir manne. Kyk hoe maak ek geld vandag. Ja, maar my mens moet toch seker ergens oppak. Hoekom? Ek is 'n wenner. Kom kyk wat gebeur nou. Buiten. Ek het net kom lugskerm. Jy wou my sien. Ek was gister by Dresler. Hy sê Neil sou nooit sy verslag by die staatspresident ingedien het nie, want dit het vir pa geïnkrimineer. Dresler sê pa het geld by hom gevat. Is dit waar? Nee.
Well, ons is bezig met een onderzoek naar Dressler se sake. Die koerant kry baie keer meer uit mense as die polisie en wat pa nie asseblief my oop kaarte speel nie. Maar ek doen dit mos, Marina. Word pa se naam in die verslag genoem? Nie laat dit nooit met my bespreek nie. Is daar al ooit so beskuldiging teen pa aangebring? Nee. Kan pa sweer daarop? Pa, asseblief, ek moet weet. Ek het Dressler se beskuldigings verswyg. Ek het dit nie aan die nuusredakteur of enigiemand anders genoem nie. Dit maak vir my 'n party tot die samenswering van stilte. Ek was bang as ek grawe kom pa se naam uit of ek dink ek Neil was oneerlik. Ek was bang Dressler praat die waarheid, verstaan pa nie. As pa die geld gevat het, sê my net. Ek bedank liewer by die koerant as om Neil se naam na sy doodskade te berokken of om pa in die moeilikheid te bring. Maar ek moet die waarheid weet. Nee, ek het nie sy geld gevat nie. Kan ek dan maar krap, pa? Kan ek maar skryf wat Dressler beweer het? Dit sal my hele lewe verwoes. Hoekom? Is dit dan waar? Dat jy gebel het? Plezier, meneer Dressler. Ek het gedacht, jy moet weet van die koerant. Ek weet van die koerant. Ek gaan nie maak asof dit my nie kwel nie, want dit is 'n lastige besigheid. Koerante stel nie belang aan getuienis nie. Hulle is tevrede met lasterlike beweringe, hoorsaai, gerugte. En dit kan my posisie by staal onuithoudbaar maak. So, ek is baie dankbaar dat jy gebel het. Hulle het nie getuies nie. In elk geval nie so ver as wat ek by Marina kon agterkom nie. Jy het een keer van tevore van my iets gedoen. Ons het jou goed betaal daarvoor, né? Baie goed. Ons was tevrede met jou werk. Ek is bereid om jou weer te vergoed as jy weer iets vir my sal doen. Ek weet nie of ek kan nie. Ek moet jou baie eerlik wees, meneer Dressler. Ek wil nie betrokke raak by enige iets wat onwettig is nie. Dankie dat jy dit gesê het. Want ek doen nie besigheid met oneerlike mense nie. Jy en Marina McDonald, jy sê julle is op goeie voet? Redelik. Maar ek het baie kontakte by die koerant. Ek kan jou gereeld op hoogte hou van wat daar aangaan. Jy weet, ek het die slagoffer geword van gewetenlose mense wat my ondergang soek. En Marina McDonald het 'n obsessie om my te vernietig. Ek begryp hoe sy voel, maar sy is nie 'n redelike mens nie. Sy het 'n psigose oor my, oor haar man se dood en oor my sogenaamde betrokkeheid daarbey. 'n Mal hond is 'n gevaarlike ding. En ek het dit my besigheid gemaak om hulle nooit te vertrou. Sy het my uitgevra oor Neil se betrokkeheid by u. Vertel haar. Ek het niks om weg te steek nie. Maar ek weet niks. Ek en jy was in die Sala Hotel. Jy het hom by my gesien, tydig en ontydig. Jy het dit gesien. Ja, maar... Sy wil weet. Vertel haar. Sy kom iets oor as sy weet. Ek was so op hoogte van sy sake. Sy moet besef. Neil kan nou nog die voorblad haal, want sy reputasie met vroumense en sy betroubaarheid as 'n politikus is vir ons van enige vere. Sy gaan my haat. Gee om? Nee. Nee, ek gee nie om nie. Ek het nog nooit. Ek wil hê jy moet vir my iets doen. Nou voor 12. As ek kan, met plesier. Daar is 'n gemeenskapsbord by die oostelike ingang. Ja, ek weet wat is. Sal jy vir my hierdie nota daar gaan opstel? Okay.
Nee, dit. Marijn? Ja? Ek is Captain Laurie van die Heilsleer. Het hier oomlik. Waaroor gaan ek, meneer Laurie? En dit gaan oor jou pa. Ken jy hom? Ja. Kom eens gaan drink een kopje koffie langs. Laat die nacht bij ons aangekom. Hy was baie siek. Ons het hem ingeneem en de dokter gekry. Het gaan nou al baie beter met hom. Hy is een duister mens, mevrou. Ek wil hom graag help, jy weet, maar mens kan nie makkelijk tot hom deurdring nie. Hoe het hy my gekry? Jou digblindel is tussen sy goed. Het vertel nogal een story, jy weet. Jy haat hom. Nee. Is hy nie moeilikheid? Hoekom? Was hier gister 'n polisieman by hom gewees. Ek weet nie wat hy wou hê nie. Dit het gelyk of hy speeder om ondervra. Ons huis wees nie graag misdadigers nie. Was nie 'n misdadiger. Hy was in die dronk. Hoe weet hy dit? Hulle leer dit nooit af nie. Die manier waarop hulle borde vas as hulle tou staan vir kos. Die gewoonte om die lepel in die broeksak te bere. Het was lang gelede. Verbyt nie, mevrou. Kan ek kom sien? Wil hy jou sien? Weet. Ek probeer nie sniffel. Ek het een vermoede gehad, jy weet nie waar hy is nie. Hy skryf nooit briewe nie. Hy gebruik nie die foon nie. Gaan jy hom uitskoop? Nee, hy doen die boeke vir my. Hy maak hom handig. Hy help met die instandhouding. Hy verf, help in die kombuis. Maar hy praat nie met niemand nie. Is hy getrouwd? Nee, hulle is geskei. Kaptein Laurie, ek weet nie wat om te sê nie. Ek glo nie, hy wil my sien nie, maar ek sal probeer. Miskien sal het goed wees. Ek sien hy het nie geld nie. Hy sal seker een of ander tyd klere moet kry. Ek sien hy dra nie meer sokkies nie. Hy
Die skat syne is alles stikkend. Baie sulke gevalle, mevrou. Die meeste van die tyd kan jy niks vir hulle doen. Hy het by my gebly. Ek het hom weggejaag, hy sal my dit nooit vergewe nie. Miskien moet ek maar voelers uitsteek. Intussen, as hy dalk boeke vir hom kan stuur, ek sien hy lees alles wat hy kan kry. Hy sal dit nie vat nie. Stuur dit aan my. Hy hoef nie te weet dit kom van u af nie. En geld? Nee. Ons gee nooit vir die mense geld nie. Baie van die mense is boemelaars, hulle koop drank daarmee. Maar as jy 'n skenking wil doen aan die huisleer, dis 'n ander saak. Dankie, ek sal. Ek sal die bel, ek gaan oor dink. Maar ek is bang, kaptein Gloria. As hy weet ek weet waar hy is, dan verdwyn hy miskien en ek kry hom nooit weer. Natuurlik. Mense moet maar altyd versigtig wees vir sulke herontmoetings. Baie dankie. Dankie dat jy na my kom soek het. Dis 'n plesier, geld waar hy wenner gehad. Dis hele verdomde verneekspul. As hy soveel, hoekom dobbel jy op die pad? Dis goeie wedrenne en dan slegte wedrenne. Hy afrigter is 'n shyster, ken hom. Hoeveel het jy verloor? 'N klomp. Kom ons vergeet dit. Kom ons gaan huis toe en ek maak vir iets lekkers om te eet. Waarvoor is jy lus? Nee, ek is moeg. Dis nou nodig om so kwaad te word. Dobbel is dobbel, mens moet toch seker soms verloor? Ek verloor nooit. Ek gaan koop jou eet. Nie saam met my en Dries kom eet nie. Ek in waterpel. Ag, 'n pel by die werk. Enige iemand. Tof alleen as jy so voel. Ek sal my ma vra, dankie. Hoe gaan dit met jou en Dries? Hy het my gevra om te trou. Wat? Ek glo dit nie. Jenny, ons gaan môre die ring koop. En in 'n klein Joubert? Dries is mal oor hom. Ek kan jou nie sê hoe bly ek is nie. Jy is die beste vriendin wat ek ooit gehad het. Ek het geweet jy sal bly wees. Kom hier. Geluk, Oudien. Ek hoop jou huwelik sal baie goed wees. Eendag gaan jy ook geluk hê, jy sal sien. Jy moet net glo op hel. Miskien. Jy sal, Marina. Sê my nou eers. Waar gaan julle bly? In Dries se huis. Daar's 'n kresh daar naby. Maar hy wil hê ek moet die restaurant los. Ek weet nie, ons praat nog daaroor. Ek is 'n bietjie bang om 'n verandering te maak. Die restaurant het my sekuriteit geword, jy weet. Maar jy kan nie in 'n huwelik ingaan met sulke werksure nie. Ek weet. Dries wil hê ons moet ons eie familie hê. Sommer dadelik. Nee, oor 'n jaar of twee. Ons sal sien. Wonderlik, man. Ek moet nou gaan. Okay. Tara. Vra vir jou ma. Ek sal. Okay.
Marijn heeft mij vanochtend gebel. Ze wil ik met die naweek samen met haar Rustenburg toe. Oké. Maar ik het van gezegd, ik geloof niet. Ik ken jy het redeliks. Is oké, ga samen daar. Ik wil bij jou wees. Nou, hoekom vertel je meer van je dochter? Wees jy Marijn nou al klaarkom. Ze is zo'n speciale mens. Je het niet op een slechte tijd ontmoet, dis al. Ze is mijn dochter, Fred. Natuurlijk. Ze gaan samen daar. Doe maar, ik zal pas ik gaan. Is je nou kwaad voor mij? Nou, doe wat je wil. Ik stel je eisen aan jou niet en jij stel je eisen aan mij niet. Maak wel, je moet gelukkig wees. Probeer om met Marijn klaar te komen. Toe, man. Ik zie jou iets vertellen van jouw dochtertje. Ik zie ze vat Verdressler aan in die courant. Ze speelt met vuur. Ik ken Verdressler. Het is ook moeilijk te zien iemand zoals Verdressler aanvat. En zij is ook moeilijkheid. Nou, kom praat je niet met dat houden. Jammer, Fred. Ik reed dag niet. Het was fantastisch. Sure. Marijna. Ik heb in die slaap geraak. Hoe lang is hij al hier? Ik het maak om zoek, toen kijk ik zo met TV. Waar was ma? Ik was allemaal koffie. Wat is nieuws? Waar was ma? Ik heb vrede. Als ik Terfontein zoek, toen zou ik maar gaan eten. Maar iets gewin? Ik heb niet geld om op die perren te morsen. Maar Fred heeft, hij wint altijd. Ik heb het Henry gezien, hij zal hem zaterdag komen halen. Hoe? Is het recht zo? Ik is nog niet zeker van mijn beweging zien, nou, Marijna. Maar ik zie je moet laten weten. Maar bedoel, Fred heeft me nog niet uitgevraagd. Hoe zit? Reelings gehad voor die naweek, ja, maar hij gaat het kanselieren. Ik heb de kant van Fred gezien wat ik nooit wou zien. Hij is zo'n frotsige verloorder en een buffel. Ik haat zulke mensen. Wat gebeur? Maar is recht voor die naweek. Niet ik en jy en Henry, ons het geniet. Maar is maar zeker oor die man. Nee. Laat hem los, man. Ach, Marijna, ik weet niet of hierdie ding gaan werken. Nee. Ik weet niet of hierdie ding in 100 jaar gaan werken. Nee. So wat gaan maar doen? Ik weet niet. Ik zou nog daaroor moeten denken. Het is laat. Ik moet gaan. Ik zal aan de dag mijn koffie drinken. Ach, maar die water kookt dan nou eerst. Ik is niet eens lus voor koffie, nie, man. Ik is jammer, ik was niet hier. Nie. Kan ik jou eens toevatten? Nee, dank je, ma. Lekker slaap.
Dankie, meneer. Klaar, ik ga niet toelaten dat die politie of enig iemand anders ons verloot om een story oor ek te doen. Die hele ding is so gierig soos rotte gif. Als hulle wil praat of nie, is okay met my. Maak die opskrif Dressler verslag, derde skakel, sterf gewelddadig. Laat die Kaapse kantoor van ons een foto van die meisie kry. Gooi al vier die foto's in een rij onder die opskrif Dressler, McDonald, Grundling, Eksteen. Maak een tweede berig in een aparte box, geheim verdiep. Recap die verslag besteed. Wachtig man, ek alles vir jou met die lepel ingeen. Jy maak is dat ek niks van die job af weet nie. Marina weet meer as jy. Gaan doen wat ek vir jou sê. Yes, Poppy, wat is het? Sal die courant my vliegtuigkaartjie Kaap toe betaal om die story daar te gaan opvolg? Yes, vliegkaartjie Kaap toe. Poppy, jy praat van een weekse salaris. Dat ons wil geld maak, ons wil nie op een spluits gaan nie. Wat is die verslag wil jy gaan opvolg? Het is een skraalleider dat ek weet, maar Neil het het jaar gehad, Nadia. Sy het altijd sy wasgoed londra my toe gevat en het weer gaan haal. Ja. En luister aan my. Daardie verslag het iewers tussen Neil se woonstel en die lughawe weggeraak. Hy het die bande in die tikwerk by juffrou Eksteen gaan haal en sy kar geklim en lughawe toe gery. Daar is hy dood voor hy die lughawe gebou bereik het. Die tref- en trapmotoris het nie stilgehou nie. Daar was onmiddellik mense op die toneel. Die polisie het sy aktetas gekry en daar was niks in sy kar nie. So, of hy moes tussen die kantoor en die lughawe iewers gestop het en ontslaag geraak het van die verslag, of hy het aan iemand gegee. Dalk aan Nadia, wie weet. Poppy, jou logika is prysenswaardig, maar ek kan nie toelaat die nuusblad se geld die Kaap gaan blaas nie. Jy is kelm daarover. Jy is ernstig, Gerber. Dalk is hy die volgende op die moordlys. Moordlys? Is 'n lekker woord. Ons kom hier. Klaak, verander hy opskrif vir die Dressler verslag na moordlys, derde slag of versterf. Ja, is lekker sensationeel. Ons kan nog 10.000 exemplare verkoop. Okay. Ik denk dat je pas voor je vliegkaartje Kaap te verdienen. Gaan jy ooit jou dochterkie aan die courant wees en blootstel? Ik denk nog daar. Kijk, ik zal met die baas gaan praten, maar ik denk dat er baie sterkere motivering nodig is, net een laundromat stokkie. Maar los van mij, ik zie dat weer. De loopt klaar, denk jy is bezig met jou eie privaat agenda. Het is baie oortuigend. Ek hoop nie, jy vat die courant vir 'n trip nie, het sê jou bureau. Jy moes die verklaak voor my uitgetrap het nie. Hy is my senior en hy het sterk eksepsie dat hier gedaan. Klaak is een nar, man. Wat het tussen jou en Dressler gebeur? Hy het gesê ek moet die story los. Ek gaan seer kry. Sommige net so? Ja. Maar dit op sigself is 'n story, man. Dressler dreig joernalis oor ondersoek. Hy sal dit bloot ontken en hy het nie gesê hy gaan iets doen nie. Hy het net gesê daar loop baie sienieagtige mense rond wat nie sal huiwer om moord te pleeg. Liewe Vaderland, jy kom terug en jy sê vir my daar is nie 'n story nie. Wat is met jou aan die gang? Niks is in soveel woorde gesê nie. Hoekom het jy nie 'n bandmasjien saamgeneem nie? Hy nie sou praat as hy weet hy word opgeneem nie. Hy is nie onnoosel nie. Hy het die bandopname tegniek self gebruik met Neil. Jy weet tog daarvan. Okay, ek sal probeer om weer 'n afspraak met Dressler te reël en hierdie keer gaan ek saam. Ek laat weet jy oor die Kaap storie. Gerber, ek het nou net met die SP se sekretaris gepraat. Ek sien hom donderdag en hy wil jou ook sien. Vir my? Ja. Hoekom? Ek vra hom as jy hom sien. Dis grand. Nou hoef ek jy motivering te soek vir die Kaap storie nie. Jy SP het gespreek. Go!
Steen, blijf zitten. Dank. Dank, tot ziens. Hij lijkt verschrikkelijk. Hij lijkt zo eenzame verwaarloosd. Een paar van hulle lijkt zo, mevrouw. Ik heb voor een paar goedjes gekoopt. Ik weet niet of hij het gevat heeft. Nou, ons krijgt een tijdje schenkings van instanties of winkels. Dan deel ons het uit. Wat is het? Oh, we zijn een hempenbroek, baaikie, zeep, lennetjes. Ik zal een story uitdenken. Werk hy daarom verdien hy iets? Mevrou, mense met 'n kriminele rekord kry nie maklik werk nie. Mense wil hulle nie help nie. En jou pa is 'n trotse man, mevrou. Hy kan nie van niks leef nie. Nou, ek het hom gesê ons moet aansoek doen vir 'n ouderdomspensioen, maar hy wil nie. Waar kry hy die geld vandaan? Nou, ek het hom 'n klein ietsie betaal vir wat hy vir die home doen. Nie veel nie, R60. Dit koop die nodigste goed. Slaapplek en etes kry hy verniet. Ek is baie dankbaar teenoor julle. Je weet, hij was een school of wiskunde in sy vak. Ja, ik weet. Kijk, ons het 'n home vir kinders in Linden. Ek wil kijken of ons nie dalk vir hom 'n werk daar kan kry. Dan kan hij na ure vir die seuns help. Het sal wonderlik wees. Ek dink het sal hom sy waardigheid teruggee. Hy het nodig om te weet, hy is iets werd. As die einde van die maand kom, kan hy hom dalk die geld gee. Sê dit kom van die home af. Ek sal, dankie. Het sal baie help. Meneer Norrie, ek voel verskriklik sleg dat my pa in hierdie omstandighede moet leef. Ek is baie dankbaar vir alles wat julle vir my doen. Baie. Kaptein, waar kom hierdie klere vandaan? So my. Ons hoofkantoor kry gereeld skenkings van AB Clothing. Hulle het die hele klomp daarvan hier naartoe gestuur en ek deel het my altyd uit. Ek het nie ander mense se welsyn nodig nie. Dis nie welsyn nie, oom, dis geskenk. Vat dit. Maar kyk na hierdie etikette. Dis nie AB Clothing nie, kaptein, dis prinses. Kom, lig hier vir my. As jy dit nie wil hê nie, los dit. Kom, dit is nie ek is jammer. Kom, ek is jammer. Ek nie bedoel om ongeduldig te wees nie. Jy kan nie klere vat sonder om verneder te voel daaroor. Ek dink dit is rejects.
Als dat een moederstorie voor je aan. Krijg je daarom zo af en toe iets van Karen Hartang af? Ja, zij van Rensburg doen vandaag een moederskou bij de Kalten. Vriend Dressler wil met mij praten. Misschien kan jij proberen. Voor afspraak? Ja, voor afspraak. Dan vraag je niet voor Karen Hartang. Trek aan je naals, Poppy en Max, ik veel zet toe. Wat zijn nummer? 838-2756. Moet ik zeggen, jij wil met hem praten? Nee, zeg jij wil met hem praten, dan ga ik net samen. Hoi, juffrouw. Het is Marijne McDonald hier. Ik wil alsjeblieft met meneer Dressler praten. Ja? Zet al maar deur. Ja, mevrouw McDonald. Ik is jammer om te pla. Ik heb iets waarover ik met u wil praten. Ik denk ik weet wat van die verslag geworden is. Ja. Enige tijd. 3 uur is fijn. Goed. Afgesprek. Hey, die lust van een vrouw daar, hè? Je hebt gehoord, 3 uur. Die slimmer als het gedink het, Poppy. Die is een champion. Mijn boetie. Wie die foto geneem? Ik weet het net zo in die posie aangekomen. Zeker die sister bij die inrichting. Kom samen. Kelly, dat is Aram Gerber wat praat. Is Lisa daar? Nou gaan kijken. Gauw, onmiddellijk.